Kom vorentoe. Oeh. Joe, joe, joe. Hy het afgekom. Jong, ons het hom gesien hoor. Ons het hom gesien. Was dit 'n klein babbertjie? Nee, dit was 'n geelvis. Ou, ek het nie eens gesien nou nie, hoor. Ja, dit was 'n geelvis. Oukei. Hier kom draai want. Nee, nou die klippe toe heeltyd. Ja. Jesus, wat 'n tyd, hè? Weet jy, maar dit was soos 2 minute wat jou lyn in was. Ja. Joh! Lekker groet. Hy maak nie groot kopstompen nie, ne? Hy maak lekker geelvis wees. Ek sien jy is nou so oorvoorsigtig met daai drek van jou. Jy wen niks nou daar nie, hoor. Hoor, kan jy nie dalk hier bly nie? Hier is 'n goeie landing spot, hoor. Ja, hier is krap, is karabol. Groot krappe. Die visse eet die krappe. Ja. Stefanie, oppas net gou, papa net gou die vis kom skep hier son. Ook al is dit nie op jou stokkie, is op die leverage wat jy het. Ah, is mooi. Ja, mooi vis. Ah, sy. Ja, verseker. Oranje rivier Baber. Ja. Hy het sommer binne 2-3 minute van dat daai stukkie vol uit die water geslat het, het hy hom gegryp. Ja. Bietjie pandemonium gewees, want ons was nou nie eens. Reg vir die man gewees hier, né? Ja. Stefanie, het jy al so groot Baber vasgehou? Nee. Is dit die grootste? Ja. Okay. Hy's mooi, né? Hy's pragtig. Ja. Maar ek gaan jy saam met papa om in die water sit. Ja. Sien my wegswem. Ek kan al dit probeer vat. Daar is hy, sit hier so plat. Daar is hy, gaan ons om laat gaan. Jy kom maar laat gaan. Kom, draai so om. Gaat hy. Daar is hy. Ja, dit was my bak van Jacques. Dank jylle. My klomp is blank, skielik sommer verwoed vannig. Ek weet my sistertjie was al so goed as papa, dis en as my nou. Dis so 'n groot spesiale. Ons kom kyk. As ek het tog gesit, ek kon van hulle dit gebruik vir bobo. Ons moes nog vir jou een. Lekker by die waterstofontjie. Ja. Wat het jy nou al die alles gekry? Behalwe klippies. Baie klippies. Oom, ek het almoes. Ek het al ek probeer krap gekry, ek het niks gekry. Jy nog nie krap gekry nie? Nee. Jy sal nog, hoor. Jy sal. Hulle is groot hier sal, hoor. Is jy nie bang vir krappe nie? Nee. Okay, so as ek krappe wil hê, gaan ek jou vra om hulle vir my te vang. Ja. Goed reg. Okay. Dankie vir die lekker worsbroodjie. Kyk het hierdie stukkie afval in die huis al bietjie mors, hoor. Eet hom maar so van 'n kant af. Mm. Ons moet myne is op en toe. Ek dink we gaan wors droog ook kan eet. Ja, jy kan. Is die lekker van wors. Hy het nie baie moeite nodig. Ja, die woord ook seker te kom. Dat jy het hom nou kwaad gemaak. Jy het hom nou beledig. Hy hou nie baie van belediging. Okay. Joe. Lekker man. Goed. Dit is 'n omvlieg wat hy jou breek. Ja. Maar ek vlieg om 180 grade. Daar's bobbels. Wat hy bobbels? Ek het, nee, dis dalk van hierdie blink kleur wat ek gesien het. Maar die son, jy gaan net klip. Ek kry jy buite, jy kry jy vis. Jy sê so te loofs my, hoor jy, daar's een by jou op. Jy reg, ek dink jy is reg daar, ja, jy het actually een goeie vantage daar. Op is net hieronder is so grof ding hier, onder hierdie klip, die waar hy nou is. Gaan hy nou vir hom? Ja, dit moet
moet een wobber wees as hy daar gat so soek. Ja. Nie inval nie patata, kyk waar jy trap hoor. Daar kan nie twee visse gaan uithaal. Maar hierdie skep net is groot genoeg om jou te vat. Ja. Soort ding maak, dit kan dubbel op. Dat is lekker as dit so is hoor. Ai, dit is lekker. Oh, wip hy om weer bietjie. Sit hy om tee. Baie honger as jy nou nog op barber op eet. Val hierdie grote baan. As jy hom op eet op my liefde kind, kom op vir jou twee perde. En een stal. Het vecht soos een ouwe series Land Rover. Eerste rad Lowrent. Donkie rad. Donkie gears. Ek hoop jy hy lek so olie ook nie. Ek het sy stert gesien. Ja, is weer so 7 kilogram in joppie. Tel hulle bykie by mekaar. Is dit hoe het werk? Ok. Groter is al nie. Hy gaan al 10 kilogram sien hoe die akkie werk. Alright. Koert jy met hom, as hy, yes. Ja nee, jy met hom, as hy net op sy pen so voorin te kan kom. Ek kan jy hom bykie sleep, dat hy net op die water kom, dan kan ek hom in die net inkry. Yes! Ja, ja. Kom. Hy is groter dan die keer, is hy groter. Oei, yes. Koert, vat gaan so. Sop, Jaak, man. Amper trek jy Koert op myself. Hierdie oukie is een bietjie groter, hoor. Ja, nee, lekker saas. Jo. Lekker saas. Patata, kom kyk hier so. Jaak, excuse, dat jy nou so zwaar moet dra, hoor. Ek sal die vis ook dra. Ek sal maar die vis ook dra, want ek was nou baie moeg gespook met die vis. Dit is een bittere leiding gewees. Ja. Ek sien nou gaan na die plek van jou pout. Dit is raar, kom gooi jy die kant. Daar is groot wek geelvisse ook, wat groot word. Ja. Van ene van Konrad wat hy nou daar gevang is. Daar is 2 kilogram uitgetel. Ja. Nee my liefie kind, ons maak hier net al die visse dood. Ja, ons is hier zwanger. Ja, sit nou net lekker wors gebraai. Sy garing biltonge. Ja, het is ook een... Dit is sterk hap. Ek is so sterk uitgehaal. Ja, dat van een otterkie wees wat omgehaap het. Ja. Of toe hy baie klein was. Dalk, ja, otter. Ja, ek is een otter. Ek is een otter, nee. Dan sien die tanden sy... Kom, het buis geraal vir die camera. Kijk hy. Hap uit sy sterk uit. Oorlogsbesering. Die Koert. Ja. Waar ons nou hier is, ne? Het ek gauw die stok weg? Ja, wees gegof my so, ne? Oor die cirkelhoekie. Op die, ek het gewoonlig een cirkelhoekie, met een stikkie leder, wat na, half my hier waar die vrug hang. Excuse, daar is ons, swivelkie, en jy kan sien, die vrug het dan nou opgeskuif, met een klein glijsinkerkie, boe inlijn glijsinker. Eenvoudig soos dit, baie effectief. Ja. Die sinkers verander ons allemaal net afhangende van die stroomvloei partij keer, gaan die groter partij keer in die stroom en gebruik een glad nie eers sinkers nie. En dan die fillet gebruik ou hele paar keer. Ja, die fillet kan jy heel dag nie vis. Lekker taai. Hy het nou 2 gevang die fillet. Ja, hy sel is dit die fillet. Hoe blij? 11.8 kilo's. Ons kop net al. Op my op vasthou. Ja, op vir my vasthou. Tel op hy sterk. Ek hier rug van dit ook, as paar snye in. Ja. Dit is
so julle in die prentjie kry. Kort hom nie, bietjie af. Dit is bietjie hoog vir Stefanie. Hy is groot hy patata. Ja, 11.8 kilo's. Ja, 11.8 kilo's. Nee, nog een ding op het vallen. In die rivier is dit nog een beetje van een kleuter. Entry level. Maar ja, maar... Prachtig. Goed. Allemaal is lekker. Een rukkie bezig. Ja. Als hy. Oké, okay, ons krijg hem terug naar zijn huis. Geef me net zo'n oomlik. Ons was zo'n hof in die water wees met hom. Geef me net zo. Ja, hy het al een paar skerptaantjes oor. Ja. Hy, my skierpapier van hom is een grove grein. Ok. Papa sê, so ek gaan hier visie vang. Ja, hy is net een beetje vol sand. Ja, gesie so erg. Ok, ek gaan of jou net so help vast. Is ek self gevang, my liefie. Self? Sommel met so'n handlijntje. Sommel met een handlijntje. Mooi, kom ons sit hom weer terug in die water. Hoi Stefanie, baie mooi hoor. Kom ons krim gou terug. Weer terug in die water. Okay. Wil jy my help? O, ons moet julle daai kant toe gaan. Kom hier so. Kom ons sit hom weer terug. Kom saam papa na hierdie groot vlakte. Hy kan maar die laaste eentjie kan hy maar duik. Ja. Ah, sê. Mooi Stefanie. Mooi Stefansie. Stefanie, verduidelik nou eers gou vir my, wat maak jy nou met die aasie? Want ek weet jy eintlik nie, maar ek gaan baie aas opsit. Wat sit jy nou daar, wat is so geel? Dit is een stuk floutie. O, is dit een floutie? Dit sê nou so pap. Ja, dan sit jy sommer so'n stukkie van die limoenskul ook by. Ja, Interessant. En waarom het jy nou na die ander groot vis gevang? Oom, ek het ja. Twee van die goeders opgesit. Van die floaties? Ja, ja, en vat ek van dit en sit dit boor oor. Groenweeg. En toe gooi ek dit in. Ja. En toe kry ek daar lekker geel visie. Yes. Wonderlik. Maar een ding, niemand gebruik die aas en dan gaan hulle op die visse kan vang. Oké, okay, nou kan ons gou sien hoe lyk jou visstok? Hy stok vir hom ja, daai visstok. Is dit jou visstok? Hierdie stok ja. Wat hier so staan so? Die lijn aan. Ok. En jy het al klaar... Is daar rechte stokje? Ja, hier sal staan die rechte stokje achter. Ja. Maar sy wil altyd met so'n semi-handlijn bedrijf wat sy opvang. Hoe groot is die vis wat jy nou gevang het? Gevang, hoe denk jy, hoe groot sy? Ek denk hy was... Ja, nee, is groter. Nee, is groter. Groter, nog. Ja, ja, sy. So ons het een foto van hom, ons sal hom bysit. Ja, mooi man. Ja. Mooi meisie gaan. Dis nou as jy een specialist hengelaar is. Een specialist? Oranje rivier hengelaar. Stefanie. Ok, wees vir ons wat so vis jy gaan vang. Ons wacht vir ontspanning, hoor. Ek gaan een barber vang. Ek gaan jou barber vang. Laat hom draaksteen gooi. Ok, laat ons sien hoe jy gooi. Gooi hom bietjie in. Dat is eerst doorgehak, as hy daarin weer loopt. Jy moet jouself net nie ingooi, jy trap op jou lijntje hoor, sok jy trap op jou lijntje. Ok. Mooi. Ah, oh, sy, is mooi, lekker man. Diepie voor jou. Ja. Ja. Baie mooi. Sy. Ok. Ons sal een video maak as jy groot vis op. Alright, Stefanie het besluit, sy gaan bietjie swem. Ja, nie heeltemal beplan om te gaan swem nie, maar sy het gaan swem. Ek so 'n bietjie gegly daar op en geleende beanie van oom Jack. Was hy. En, jy lekker vis gevang vandag, meisiekind? Ja. Okay, ons gaan nou huis toe, is nou laat, raak nou koud. En jy is nat. Gelukkig het papa jou vinnig gegryp, nee. Ja. Dit was bietjie diep. Voor die babers jou gryp. Ja. Was hy. Dankie julle hoor. Dit was lekker.